must be the soul. Hemelse Vader, ons leef in 'n tyd waar ons gesien het hoe die wolke saamgepak het. Ja, hoe die storm opgesteek het. Hoe dit om ons woed. Ja, Here, 'n geestelike storm het oor die wêreld losgebars. En ons kom en vra, wat sal ons doen? Here, ons dank U dat ons U woord het. Ja, dat ons kan teruggaan in die geskiedenis van U verbondsvolk en ook kan sien hoe U hulle beveel het om die storms aan te pak en dit te oorbrug. Here, dank U dat ons 'n veilige vesting het hier as geloofsgemeenskap om heen te kan vlug, om hier toegerus te kan word. Maar Here, gee ons die krag om uit te gaan, die storm in, want dit is daar waar ons moet wees. Ja, dit is daar waar ons drenkelinge moet gaan red, tot eer van U naam. Dit is daar, Here, waar ons na hulle moet omsien wat verlore geraak het, en spartel na hoop, hulp en hoop. Here, laat ons wat in die begin van die jaar staan, en wat vanmôre ook weer moet besin oor wat ons gaan doen in die jaar wat voor lê. Gee Here dat ons iets hieruit sal gaan haal om deel te maak van ons lewenswyse, van ons geloof. Ja, Here, gee vir ons veral daardie hoop en wete dat U by ons is. Ons vra vanmôre Here dat U met elkeen sal gaan wat ook in hulle eie storms vasgevang is. Mense wat worstel met vrae rondom siekte en nood. Ja, mense wat op allerlei maniere smag na hulp. Wil U hulle redder wees, Here? En wil U vir ons instrumente maak in U hand om ook noodwerkers te kan wees. Here, gee vir ons die krag om agter alles te kan sien, die groot boodskap van hoop. Die boodskap dat wat ons hier ervaar, wat ons nou deur moet gaan, is min en gaan gou verby. Want daar is vir ons die ewige lewe. Ken dan, Here, dat ons ook hier innerlik versterk sal word om voort te gaan met ons welgangstog in die lewe. Ons vra dit in die naam van Hom wat ons vooruitgeloop het. Van Hom wat alles vir ons oorwin het, wat daar mag wees. In die naam van Jesus Christus ons Here.